Dit is nie awesome om te weet dat die Here los jou nooit alleen nie. Jy is nie 'n weeskind in hierdie wêreld nie. Jy hoef hierdie pad alleen te stap nie. God is met jou. Waar ook al jy mag gaan. Prys die wonderlike naam van die Here. Weet jy wat? Waar kan jy wegvlug van die Here af? Waar kan jy weghardloop van die Here af? Waar kan jy gaan waar die Here jou nie kan sien nie? Waar kan jy gaan skuil en God is nie daar nie? Ons sing ons heilige, ek weet jy veel kan dan aan berge en in dale en ooral is my God. Somtyds is jy bo op 'n berg. En jy voel you're untouchable. Jy sweef daar bo saam met die arende, my maat. Weet jy wat? Daar is God. Maar somtyds is jy daar down the dumps in the valleys. Down on my knees, I found my Jesus. Down on my knees, I found my Lord. It wasn't on the mountain, not in the valleys. Jy sien, ons kyk so baie na die berg of na die vallei daaronder. En dan soek ons die Here, Here, waar is hy? Want ons berg en ons vallei maak die Here klein in ons gedagtes, ons sien hom nie raak nie. Maar hy sê, but I found my Lord. Waar? Down on my knees, I found my Jesus. He's only a prayer away. He's only a prayer away. Weet jy wat is lekker? Ons sit baie kere, die mense raak baie keer kwaad vir my, want as die hulle vir my boodskappe goed, dan kryk jy hulle boodskappe nie. Want hoekom? Want ons het load shedding. Ne? En dan kus ons netwerke af. En dan kry ek die boodskappe nie. En dan raak die boodskappe missing, want dan as my foon weer aankom, dan sal hele spul boodskappe wat deurkom en van die goed raak missing. Weet jy wat is die lekkering van die Here? His line is always open. Sy lyn is altyd oop. Daar's nie 'n netwerkprobleem by die Here nie. Down on my knees, I found my Jesus. Jy kan eendag bo wees, jy kan eendag onder wees. Al wat ek vir jou sê is, daar waar jy ook al is, en daar waar jy jouself ook mag bevind, wees verseker God is daar. Wees verseker hy is daar. Hy los jou nie. Baie male mag jy dalk voel, maar die Here het my heeltemal verlaat. Die Here het my heeltemal gelos. Ek sit nou en ek is hier. Ek wil vir jou sê, dis 'n leuen van die vyand. Dis 'n leuen van die vyand. Hy sê ek is die skadu weer aan jou regterhand. Wat bedoel hy daarmee as hy sê jy kan nie wegkom van my af nie? Ek's aan jou gekleef, ek's aan jou verbind. My gees woon in jou. Halleluja. Weet jy wat as die Heilige Gees in jou woon? Hy's deel van jou. Hoe kan jy hom ontvlug? Ja, presies. As die Heilige Gees oor jou is en in jou woon, waar kan die weghardloop vir die Here? Waar kan die Here wegkruip vir jou? Ek kan nie die Here vind nie. Ek het eendag 'n preek gedoen, het jy Jesus al gevind? Ek het mos eendag gevra ou mens, het jy Jesus al gevind? Ek vra die ou van my, ek het nie geweet ons moes na hom soek nie. Ja. Is hy dan weg? Het hy dan weggeraak in die meantime? Nee, he? Hy is presies daar. Daar waar jy sy hand gelos het. It's never gone. Yeah. Maak nie saak wat die vyand vir jou probeer vertel nie. Jy's alleen. Niemand hoor jou nie. Daar's nie meer vir jou hoop nie. They don't know my Jesus. Vertel telke maal het ek in my lewe beleef waar mense vir my gesê het, daar's nie meer hoop vir jou nie. Daar's nie meer hoop nie, daar's niks meer wat ek vir jou kan doen nie, daar's you don't know my Jesus. Amen. Prys die naam van die Here. Even if he's 4 days late, he's still on time. En dis waar ek vanmôre ook met ons wil praat. Ek wil vanmôre met ons praat oor blinde geloof teenoor Bybelse geloof. Blinde geloof
teenoor Bybelse geloof. Wat is die verskil tussen blinde geloof en ware geloof? Ek wil eintlik so noem. Die verskil tussen blinde geloof en ware geloof. Wat is die verskil? Nou, ons gaan 'n paar geskriftlesings vanmôre ook lees, maar die eerste wat ek vir julle wil voorhou vanmôre, julle hoef nie so intoe te blaai, ek gaan dit sommer vir julle lees, ons gaan die ander blaai. Galasiërs 2 vers 20 sê die woord van die Here: ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, luister hierna, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Hoor mooi, ek gaan het weer vir jou lees. En ek wil even hoor wat ek hier beklemtoon. Ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie. Dit gaan nie meer oor my, myself en I nie. Maar Christus leef in my. Sy wil, sy begeertes, sy fokus, sy woord, sy beloftes, sy krag. Christus leef in my, sy gees. Ek wil hê jy moet daai besef. Wanneer jy in Jesus Christus is, leef hy in jou. Sy gees woon in jou. Sy krag is in jou. Hy is met jou. Sy beloftes, sy woord is in jou. En wat ek nou in die vlees lewe, nou in hierdie vleeslike lewe van ons, gaan dit nie altyd maanskyn en rose wees nie. Amen. Hy sê wat ek nou in die vlees lewe, so dit wat ek nou elke dag lewe, hier is die belangrike ding, hy sê, leef ek deur die geloof in die Seun van God. Ek lewe deur die geloof in die Seun van God. My oog gevestig op Jesus. Sy volbringde werk. Dit alles wat hy vir my volbring het aan die kruis. In sy totaliteit. Afhanklikheid, totale afhanklikheid. Deur geloof. Hoe het ons tot redding gekom? Deur geloof. Wat is geloof? 'N vaste vertroue in die dinge wat ek hoop en 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Is 'n vaste vertroue in Christus, in Jesus. Ek vertrou hom met my alles. Amen. In my goed gaan en in my sleg gaan. In my goeie dae en in my slegte dae. Yes, yes. On top of the mountain and down in the valley. Yes. Hy sê ek leef en geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Ons lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Daar was 'n verskil tussen blinde geloof en ware geloof. Ek gaan net so kyk na so 'n paar punte. Nou, die eerste ding wat ek wil noem is, Hebreërs 11 vers 6, of 11 vers 1 sê vir ons, as ons lees aan vers 11, in vers 1 sê vir ons, geloof is dus 'n vaste vertroue en die dinge wat ek hoop, en die bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Nou, as ons daai hele vers gaan ontlees, gaan ons dit een ding kan sien, dat geloof is nie iets net wat ek kan hê nie. Geloof is 'n leefwyse. Yes. Baie mense sê, o, ek het geloof vir dit, en ek het geloof vir hierdie. Nee man, jy kan nie geloof hê vir iets nie. Of jy leef in geloof, of jy leef nie in geloof nie. Finish bottom klaar. Geloof is 'n leefwyse. Geloof is 'n vaste vertroue aan die dinge wat ek hoop en 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Dis 'n leefwyse. Dis 'n manier hoe ek leef. Dis 'n wandeling elke liewe dag. En wat is dit? 'N vaste vertroue in Jesus Christus. Amen. 'N vaste vertroue in elke aspek van Jesus. 'N vaste vertroue in elke aspek. As dit met my goed gaan, prys Jesus. Dis as gevolg van wat hy vir my gedoen het. As dit by sleg gaan, hy sal my deurdra as gevolg van wat hy vir my gedoen het. As ek gesond is, omdat hy my gesond gehou het. Omdat ek, en as ek siek is, hy is my geneeser. Hoor jy, in elke aspek. Dis nie iets van, o, ek het geloof en ek vat dit nou maar en hoe het om geloof nie.
Dit is een kwestie van geloof is een leerwijze. Dat is wat de begeister sê, of je gelooft, je gelooft niet. En geloof, dis of ik vertrouw of ik vertrouw niet. Dat is eigenlijk die makkelijkste beginsel. Gevaste vertrouwen. En als ik vertrouw, wat gebeurt dan? Als ik gevaste vertrouwen heb, wat gebeurt met vrees? Dat verdwijnt. Waar komen dat verdwijnt? Van hoe kom? Jezus is een beheer. Mijn God is een beheer. Waarom zal ik vrees? Waarom sal ek bekommerd is? Waarom gaan my kop breek oor dinge waaroor ek geen beheer het nie? Want dit is in die hand van die Here. En my lewe is in die hand van die Here. God te vertrou, onteenseglik. As die Here jou paie vat wat jy nie verstaan nie, Here, ek vertrou jy. Al lyk het toe, ek vertrou jy. I'm just gonna go. Geloof is iets wat jy kan heen nie, geloof is een leefwijze. Dis een wandeling in vaste vertrouwen. Dis wat geloof is. Nou goed, kom ons gaan kyk nou wat in die wereld verkondig word oor geloof, wat ek noem blinde geloof is, en dan gaan kyk ons na wat die woord ons leer, wat is ware geloof. Ok. Nou kom ons gaan kyk eerst die eerste punt van blinde geloof. En hier is sekerlik een van die grootste punte van blinde geloof. Blinde geloof benodig wonderwerke en manifestaties en tekens en wonders in orde om te glo. Seeing is believing. Maar is dit die waarheid? Nee, die woord van die Here sê vir ons heeltemal iets anders. Wat ons al net gehoor, geloof is een vaste vertroue en wysheid van wat ons nie sien nie. Maar blinde geloof, as ek jy 'n wonderwerk sien nie, dan is die Here ons nou nie daar nie. As daar nie iets gebeur nie, weet jy wat, nou, dit is nogal baie te doen in die kerkewereld vandag. Kijk, as daar nie weird goeders gebeur in die kerk, jy oog, nee, dan is die geest ons nie daarbij betrokken nie. Dan moet ons altijd een weird goed gebeur mos. Geloof benodig, die blinde geloof benodig wonderwerke, manifestaties, tekens en wonders, om in orde om te glo. Dit is diezelfde wat hy vir ons moest gesê in die woord. Waar Jesus ons geval of Jesus sê, geef ons een teken dat hy die Messias is. Toe sê Jesus ons vir hulle, die Here soek een teken en die Grieke, hulle soek redenasie, hulle wil redeneer. Maar geen teken sal hulle gegee word behalwe die teken van Jona. En wat was dit? Die evangelie, dat Jesus gekruisig is, die 3 dae in die graf, dat hy opgestaan het dood. Jesus gesê, die evangelie is die bewys. Die evangelie is die teken. Maar julle soek een teken. Kom, ons gaan kyk as wat sê Romeine hoofstuk 10. Nou, wat is ware geloof? Romeine hoofstuk 10, jy kan so te blaai, vers 17. So, daardie geloof, blinde geloof, eerste punt, blinde geloof benodig, wonderwerke, manifestaties, tekens en wonders in orde om te glo. Ware geloof, sê die woord van die Here, vir ons iets anders te. Romeine 10 vers 17, sê, die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. So, ware geloof kom deur die gehoor en deur die woord van God. Romeine 10 vers 17. Die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. So, hoe word ware geloof gebou? Ek lees die woord van God. God se woord sê dit, I believe it and that settles it. If God said it, I believe it and that settles it. Kom, sê dit saam. If God's word said it, I believe it, and that settles it. As Jesus gesê het, hy gaan terugkom. As Jesus gesê het, deur my wonde, het hy dit gesê. Verstaan jy wat ek gesê? Dis ware geloof. Ware geloof, kom deur die gehoor. Want hoor ons, wat sê jy? Wat sê vir jouself? Jy kwoteer die woord. En wat gebeur met jou gees, wanneer jy die woord so kwoteer en jou ore hoor? Dit wat jy sê van die woord. Wat gebeur in jou gees? Dit wat nou gebeur, het gesê, Jesus het gesê, wat gebeur binnen in jou gees? Jou gees begin opgewonde raak, want jou gees getuig saam met Godse gees, saam met die Heilige Gees. Die geloof kom deur die geloof het niks met die sienlike te doen nie. Ek wil eers sien hoe die Here my genees, dan gaan ek glo die Here wil my genees. Weet jy wat, jy gaan siek bly. Jy gaan siek bly.
jy gaan siek bly. Want geloof kom deur die gehoor en deur die woord van God. God is nie 'n leenaar nie. Sy woord is die waarheid. Ons sê so baie maal, en julle het al gehoor, ek het al gesê, wat ons so baie maal sê, God is 'n waarmaker van sy woord, wat ook die waarheid is. Maar, dit is eintlik so, die God se woord is die waarheid. As God iets gesê, dan sal het so wees. Die tweede punt van blinde geloof, is, blinde geloof, is gebaseer op 'n gevoel en ervaring. Ek wil voel dat die Here my aangeraak het. Ek wil iets ervaar. Weet julle wat 'n gedeelte kom nou by my op? Aan Naaman. Naaman was 'n leeroowerste gewees. En hy was melaats. En hy hoor toe dat daar is 'n man van God wat wonderwerke doen. En hy besluit hy gaan nou vir Elisa sien. En hy trek op dan na Elisa toe. En toe hy daar aangekom het, kom Gehasi, dis hoe Elisa se dienskneg, het jy al gehoor van die woord, van waar Gehasi? Nou Gehasi was Elisa se dienskneg gewees. En Elisa kom, en Gehasi kom al by Elia, hy sê, my heer, hier is die leeroowerste wat hy wil sien. En Elisa sê vir hom, en hy, want hy ou is melaats, hy sê vir hom, hy moet hom 7 maal gaan was in die Jordaan. Hy moet hom 7 maal gaan doop in die Jordaan. Hier gaan Gehasi uit en hy sê vir hom, my heer, Elisas, die man van God sê, die profeet sê, jy moet jou gaan 7 maal gedoop in die Jordaan. En hier is hy om sommer rukke homself, om sommer opvou Gehasi. Hy sê, soos 'n man, is daar nie beter riviere in Israel nie? Ek weet, as jylle gesê, die lyk die Jordaan, hy is vuil. Dit is 'n vuil rivier, hy. Hy sê, is daar nie beter riviere nie? Hy sê, en daar kom in die herhaalse waar hy sê, ek het tenminste genoeg, waar is Elisa nou? Ek het gedink die man van God sal uitkom, hy sal sy hand oor die plek waai, en hy sal die Here aanroep. So wat was, waar was Naaman sy geloof gebaseer? Sy geloof was blinde geloof, want sy geloof was gebaseer op gevoel en ervaring. Hy wil gevoel het, dat daar 'n aanraking was. Hy wil geervaar het. Maar ek het gedacht, hy gaan die Here sy God onder sy hand oor die plek waai, en sê van sy dienskneg sê van my heer, as hy nou vir u iets moeiliks gesê het, dan sou hy dit gedoen het. Maar nou kom en hy sê vir u iets eenvoudigs. Gaan doop jou 7 maal in die Jordaan. En Naaman gaan hy gaan doen het. Daar word hy genees. Amen. Jy sien, dit sluit ook aan by die eerste punt. Geloof kom deur die gehoor en deur die woord van God. Ons sal sê, just do it. En maar hierdie blinde geloof is gebaseer op gevoel en ervaring. Kom ons kyk wat sê 2 Korintiërs 5 vers 7. 2 Korintiërs 5 vers 7. Wat is ware geloof? Ware geloof is nie gebaseer op gevoel en ervaring nie. Kyk, waar is ware geloof gebaseer? 2 Korintiërs 5 vers 7. Want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Ons wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. So ware geloof het nie nodig om 'n ervaring te hê nie. Ware geloof het nie nodig om iets te aanskou nie. Ware geloof kom weer, sluit weer aan by punt nummer 1 ook, kom deur die gehoor en deur die woord van God. En wanneer ons wandel deur geloof, wat is dit? Is 'n vaste vertroue in God se woord, in sy beloftes. Daarof, eerder wat ons kyk na blinde geloof, en dit kry ons nogal in deesdae vandag nogal baie mense, wat in blinde geloof wandel, aanvaar ook net onteenseglik ook al wat enige prediker sê, sonder om te gaan toets of te bevraagteken of het goddelik korrek is. Deesdae word daar baie dinge gepreek. Ek sê mos, ek het al baie gehoor, ek sê al baie keer, baie mense is besig met gimmicks. Is besig met speelietjies. Allerhande godsdienstige speelietjies en gimmicks en dingetjies.
Hulle is bezig met allerhande goed om nou hulle geloof te boost. Hulle aanvaar ook wat ook al die kerk sê, of wat ook al die prediker sê, of wat ook al oorgelever is, wat een oorlevering is van mensen. En sonder om het te bevraagteken, sonder om het te toets of het geestelijk correct is, sonder om het te toets of het recht is volgens die woord van die Here. Nou gaan ek baie mense weer kwaad maak. Maar een voorbeeld daarvan is rondom salfolie. Een voorbeeld daarvan. Ek gaan net een voorbeeld daarvan gee. Mense hardloop so achter salfolie aan. Nou weet je wat bedoel je daarbij? Het jy al gesien as een mense vir siekes gebid word? Wat is die eerste ding wat mense doen? Hulle gaan gryp die salfolie. Nou maar die Bijbel het gesê ons met hulle salf. Ja, want jy ruk hy tekst uit context uit. Daai tekst het niks te doen met die salfolie nie. Daai was, die boek van Jakobus, daai was geskryf as een reinigingsritueel vir Israël. Wat deel was is die Joodse achtergrond verstaan. Het het te doen gehad met mense wat uitgewerp is uit die gemeenskap uit, en wat weer moes opgeneem geworden in die gemeenskap. Die Jode het die ding gehad, waar hulle sieklik is en krankere met mense uitgeneem. Ek dink aan die vrou wat aan bloedvloeiing gely het, wat afgesny was van haar mense. En dan moes hulle gesalf het om hulle rein te verklaar in die teenwoordigheid van die publiek. Amen. Maar hulle vat die ding en sê, ja, die Bijbel sê so. En waar kom het vandaan? Oorlewer, of gaan salf jou huis uit? Ek krijg hierdie ding die laaste trek baie. Laaste trek ek het baie. Jy moet jou huis salf hoor, jy salf jou kar. Wys my in die Bijbel waar het die disippels en die apostels dit gedoen. Dis weer as hulle aanvaar goed blindelings. Dis blinde geloof. Van waar plaas jy nou jou geloof? Jy plaas jou geloof nou in die salfolie. Jou voorwerp van aanbidding word nou die salfolie. Ek gebruik dit sal voor jy as een voorbeeld, dat is baie ander dinge, wat in vandagse tyd so rol speel. Ek dink aan ramshorings. Dat is niks meer fout om een ramshoring te blaas, is baie mooi. Maar dan is jy, as jy heiling blaas, jaag jy demone. Waar lees jy dit in die woord? Jy het die geloof van, hoe harder die ding gaan blaas, hoe meer demone gaan die wegdryf. Maar wat het gebeur van bekeer jou hart, onderwerp jou aan God, weerstaan die duivel en hy is vir jou wegvlug? Wat het geword van dit? Blinde geloof aanvaar net enige oorlevering. Dat is baie goed wat ek hier oor kan sê, wat snaaks en gimmicks is in die kerke. Weet jy, ek sien nog een ding. Ja, ek weet nie waar kom die mense aan die goed nie. Het hulle die pressures, die talite. En nou word hulle gebede verhoor. Ek wil julle hierdie ding vertel. Ek het dit al vir julle vertel, maar vir die mense op die live. Ek wil julle gou hierdie getuienis vertel, vir hierdie story vertel. Een oggend ek bedien in 'n sekere denominasie, in 'n sekere gemeente. Nou dis 'n gemeente waar al die tannies, hulle is verplig, hulle moet rokke dra, en hulle moet hoede dra. Nou daar is niks meer verkeerd om hoede dra kerk toe nie, daar is niks verkeerd om rokke dra kerk toe nie, dis alles prachtig, is mooi. Julle verstaan nie meer, dis mooi. Maar dit verander niks aan jou heiligheid nie. Een hoed sê nie hoe heilig is jy nie. Maar in elk geval, nou hulle het hierdie geloof dat een vrou mag nie bid of profeteer of enig iets sonder hoed op nie. In die oggend is ons nou daar in die bidkamer. En ons bid in die bidkamer. Dis het ek en as een klomp van die vrouens of die gemeente wat daar was. Daar was nog een of twee mans ook al by. Maar ons bid, maar dit was meer vrouens gewees as mans. En in die oggend voor die dienst, in die bidkamer, val die teenwoordigheid van die Here. Kyk, my maat, dit is net awesome. Die teenwoordigheid van God is so tastbaar in die bidkamer. Ek wil nie eens uitgegaan het om te gaan preek, ek wil net in die bidkamer geblei het. Ek weet nie of jy het al beleef het, as God sy kracht so tydens gebed so is. Jy wil net daar blei. En so was het vir die oggend in die bidkamer, ne. Hulle kon roep ons toe sê, hey, julle moet kom, dit is al lang al tyd, julle moet kom preek. En ek is van, ja, kijk, ons is nou daar, jy weet, en ek meen, jy wil nie loop nie, jy wil net in die teenwoordigheid van die Here bly. En toe ek so uitstap, en dit so voordat ek uitstap, vang my oog iets. En ek dacht, wacht een bykie, ek gaan een bykie ster. Henko like het altyd om te ster. Ek sê vir hulle, sisters, hulle noem mekaar sisters. Ek sê, sisters, ja, dit was nou powerful, he. Ja, pastoor, ja, wow, die geest van die Here.
Ik zei, ja, dit was krachtig. Die tegenwoordigheid van die Here was hier. Ik zei, maar is dit jammer, nie een van julle se gebede is nou verhoor nie. Hoekom, pastoor? Ek sê, want nie een van julle het 'n hoed op nie. Toe besef hulle eintlik hoe dom is daai redenasie. Gimmicks, speletjies. Waarmee is mense besig? Dis blinde geloof. Aanvaar wat ook al die prekers die kerk sê, sonder om het te toets aan die woord. Sommer het omdat dit geestelik reg klink. Dit klink geestelik, dan dit klink reg. Maar dan kan die Bybel verwoord word nie. Wat sê die woord van Here? Wat is 'n ware geloof? Kom, sal kyk 'n bietjie Handelinge 17 vers 11. Ek sal twee gedeeltes lees. Handelinge 17 vers 11. Kyk nou wat het gebeur. Nou wat is ware geloof? Ons het nou gesê blinde geloof is wanneer mense aan net alles en alle leerstellings al goed gesê wat ook al dit aanvaar. Maar ware geloof toets die geeste met of teen die woord. Jy toets die dinge met die woord. En kyk wat sê aan langs 17 vertel hy van Paulus wat gaan bedien het daarso in Thessalonica in Berea. En wat het sê daarso in vers 11 Handelinge 17 vers 11. Hierdie mense was edelmoediger as die in Thessalonica. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Jy sien, dit beteken dat nie moet van die krities wees. Dit beteken dat soos van wanneer jy met leerstellings te doen kry en dit is ek gaan kyk altyd kom dit voor in die boek van Handelinge? Kom dit voor in die evangelies? Kom dit voor in die Nuwe Testament? Is daai gebruik daar? As die disippels en apostels dit nie gedoen het nie, hoekom moet ek dan doen? Mense is besig met speletjies. Weet jy wat doen hulle? Hulle blaf hulle self. Ek wil vir jou nou sê, jy kan jou huis self tot jou huis drip van die olie. Jy kan ryk soos 'n vis en chip shop in jou huis, soos wat hy geolie is. As jy nie heilig lewe nie, sal demone daar manifesteer. Punt, finish, bottom, klaar. Al wat jy gaan doen is 'n olierige huis. Maak jou hart skoon, man. Hou op besig wees met gimmicks. Met nonsens. Weet jy, want ek sê al die mense so kits oplossings. Quick fixes. Maak vinnige oplossing. Ek wil net vinnige plan maak om hierdie probleem op te los. Ek wil vir jou sê, daar is 'n quick fix vir jou. Bekeer jou hart. Matteus 6 vers 33. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. 1 Johannes hoofstuk 4. Aan die agterkant van jou Bybel. 1 Johannes hoofstuk 4. En kyk wat sê die woord van die Here vir ons. Baie duidelik. 1 Johannes 4 vanaf vers 1. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Wat sê, glo nie elke gees nie. Moenie net alles vir soetkoek opeet nie. Wanneer jy leerstellings hoor, hou op hardkoppig wees. Weet jy wat mense se probleem? Hulle is so tradisie vas aan hulle kerk, aan hulle godsdiens. Hulle is sonder die godsdiensgees dat hulle nie bereid is om te sê, maar luister, ek gaan God se woord gebruik om dit te toets nie. Mense sit in hoeveel kerke wat valsheid verkondig en valsheid doen. En wragtig hulle bly daar. Dit maak nie vir my sens nie. As ek mos nou sien, weet jy, ek kry telke maal 'n boodskap op 'n daaglikse basis. Mense wat my vra oor vals, en ek dink by myself, jy het my al 20 keer gevra oor dis. Wat soek jy nog daar? Jy sien al hierdie goed, jy beleef dit. Jy het elke dag het jy 'n vraag. Wat sê maar, is dit reg? Is dit reg? Is dit reg? Sê ek weer gaan toets dit aan die woord. En elke keer kom jy terug en sê nee, maar dit is nie reg nie. Sê ek nou, wat soek jy nog daar? Ja, wat soek jy dan nog daar? Op die einde van die dag, wat doen jy? Jy versondig net jou eie siel daar. Gaan soek 'n plek waar die woord van God gepreek word.
Gaan soek 'n plek waar die evangelie preek, wat sy fokus op die evangelie is. Wat is die evangelie? Die volbringde werk van Christus aan die kruis. Mense is besig om hulle self te blaf. Is besig met dinge wat senseless is. Mors hulle tyd op sinnelose goed. En hulle skeep af wat regtig saak maak. Broers, glo nie elke gees nie, maar stel die geest op die proef of hulle uit God is. Nog een ding van blinde geloof, en hierdie ding kry ek ook nogal baie. Julle kan so lank ooppak daar in 1 Korintiërs hoofstuk 2. 1 Korintiërs hoofstuk 2. Een van die dinge wat ek nogal baie kry, en ek kry dit vooral onder, en ek gaan so maar reguit sê. Oeh, jette, ek kry dit vooral onder kerkmense en predikers wat so heile, holier than thou is. Kyk, hulle loop sommer so op eiers. Blinde geloof leer dat as jy dat gezondheid en rijkdom en sukses en alle goeders is a beloning vir geloof, as ek het so kan noem. Ek sê dit baie kras, maar jy gaan nou verstaan want hoe gaan ek met dit. Hulle leer jy dat gezondheid, rijkdom, sukses is een soort van een beloning vir geloof. En dat swaar kry en siekte en al die dinge is een teken van ongeloof. So, of as jy siek word, is een teken van ongeloof. Of sulke type goed is. Ek het onder andere, ek het dit self beleef, die tyd toe ek COVID gekry het. Weet jy hoeveel pastore, hoeveel predikers, kinders van die Here, het my gesê, ja, as jy nou werklik een kind van die Here is, hoe kom het jy dan COVID gekry? Want dis een virus daar nie, wat in die rug rondzweef. Ek is mens, darms en pains. Ek het die virus ingeasem, hy daar geblei. Dis wat gebeur het, Tannie. Dis de natuurwet. Ek weet nie hoe oud ek anders nou stel, ek weet dat is bietjie sarkasties, maar dis hoe ek voel baie keer met mense. Maar ware geloof, en leer vir jou, as jy siekte kry, of as jy nou iets, dan is dit dat jy nie genoeg geloof, of as jy nie gezond, as jy geneesing kry nie, en dat jy ongeloof, dit is ongeloofig, jy het nie genoeg geloof nie, of as dinge met jou sleg gaan, jy weet, ja, dis een teken van ongeloof, jy het die rijkdom, en dit is in die prosperity kerke preek, hulle het ons, baie die prosperity teaching, rijkdom is een type van een seëning, is een teken van die seën van die Here. God blesses the shepherd, because sheep will not follow a poor shepherd. Dit is basically wat sy woord, dit was sy regheid woorde gewees. God blesses the shepherd, because the sheep won't follow a poor shepherd. Na? So, jou roeping en jou bediening het dan te doen met hoe rijk jy is, en hoeveel het jy krijg. Weet jy wat, daar selfs predikers is daar van groot ouds in Suid-Afrika. Ek wil vir jou nou sê, dan, nou die dag het die prediker het ook uitgehaal op Facebook. Toe dat het sommer recht het gesê, as jy swaar kry in die bediening, dan is dit een teken dat jy nie regtig geroep is nie. Dat jy nie roeping in jou lewe het. Wat het geld en goeders te doen met die roeping in jou lewe? En dan loop mense agter sulke predikers aan. Ek dink jy is een wolf in skaapklere, ek dink jy is een geldwolf. Dink jy myself rarig? So, as daar predikers is wat al sikkel in die bediening of whatever, ek meen, kom ons wees eerlijk, COVID het ook sy tol gehad op die kerke. Ek meen, as daar gemeentes is wat sê, wel, hulle is nie geaffekteer, financieel geaffekteer, of die bediening is nie geaffekteer, had die nie, wel, dan wonder ek. Ek meen, ons allemaal het al, so dit die feit dat jy sikkel, dat finansies nou een probleem is, en dat ons swaarder kry, dat prijse op is, en salarisse bly laar, en alles gaan op, dis van ongeloof. En dis waarop vals geloof, een blinde geloof gebouw is. Hulle sê dat jy net, as jy geloof het, jy sal net suksesvol wees. Die Heere sal al jou plannen net laat slaag. Swaarkry is een teken van ongeloof.
Wel, kom eens kijken wat sê 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 5. Of voordat ons daar kom, gaan terug, gaan gereed van Romeine hoofdstuk 1. Romeine hoofdstuk 1. En dan wat hulle dan sê, dit is een blinde geloof. Hoe lewe die kind van God? Wat is ware geloof? Romeine 1 vers 17. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof. Soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Hoor wat sê hy so? Dus ons het uit geloof tot geloof gekom. Bedoel, ek het in geloof in Christus gekom en sy volbringende werk aan die kruis. En omdat ek tot bekering gekom het in Christus deur sy volbringende werk aan die kruis, en ek hou my fokus op Jesus, bou daai geloof my op tot geloof. Daai geloof bou my op om te vertrou. Daai geloof dra my wanneer het met my swaar gaan, wanneer het met my moeilik gaan, wanneer ek nie altyd alles het, die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, omdat ek my geloof in Christus plaas, omdat hy my gered het, ek hoop het maak sens dat ek hier probeer verduidelik, omdat ek my geloof in hom geplaas het, en hy my redder is, hy my verlosser is, hy my vrygekoop het, is my geloof in hom ook vir my lewenswandel. Is my geloof in my vertroue, en wat is geloof? Een vaste vertroue. Ook in my omstandighede. Kan ek vir jou sê, nergens in die woord van die Here het enigszins rykdom te doen met jou geloof nie. As ons kyk met Paulus, dan moes Paulus een baie groot probleem gehad het, want Paulus het baie menigmale swaar gekry. Hy was baie male toegesluit. Hy is onthoof vir die evangelie, man. Hy het baie male honger gelei. Hy het nie altyd maanske in die reuse gehad, maar dan was die ander tere wat hy geskryf het, daar is kere dat hy gesê, ek het oorvloed, ek het genoeg, daar was kere gewees waar hy genoeg gehad het, waar hy oorvloed gehad, waar hy hom geseën het ook daarmee, maar daar was ook kere gewees waar hy swaar gekry het, waar hy met hom moeilik gegaan het. Weet jy wat, daar was tyd wat hy ook siek was, daar was tyd ook wat hy ook nie ongesteld was, daar was tyd waar hy oorwinning gehad het, daar was selfs tyd waar hy ander om aan die hand gebyt het en hy niks oorgekom nie. Jy verstaan of jy sê, wat het die behels? Hy het nog steeds sy levenswandel gewandel in geloof, uit geloof uit, omdat hy uit geloof uit gered is, tot geloof. En dit het om gedryf om God te vertrou, ongeacht omstandighede, ongeacht situasies, in goed en in slechte tye, om te weet dat dit niks, sy geloof het niks te doen gehad met sy omstandighede, hoe het met hom gegaan het nie, hy het een vertrouwe gehad in God. En hy het God vertrouw, wat ook al God in sy leven toegelaat het om te gebeur. Dink aan Job. Dink aan Job. Daar is soveel Bybelse voorbeelde. Nou kan jy vir my opgaan, 2 Korintiërs 2. 1 Korintiërs 2. Dan gaan ek eens naar die volgende punt. Blinde geloof is gebaseer en gebouw op wat gemakkelijk is en sin maak. Baie mense wil sin maak van die geloof. Geloof maak nie vir, baie mense is rationeel en hulle, dinge moet vir hulle sin maak. Hoe God werk, moet vir hulle sin maak. Hulle wil hê dat hulle geloof moet vir hulle gemakkelijk wees, en het moet sin maak. As iets nie vir hulle sin maak nie, dan wil hulle, dan sal hulle sê, nee, ons vaar het nie. Geloof moet vir hulle sin maak. En daar is eintlik een vorm van die godsdienstgees. Waar dinge vir my so moet wees, dat het moet vir my sens maak. Maar wat sê die Here, hoe werk hy? Hulle wil hê dat blinde geloof, kan ek vir jou basis sê, vertrou in die wysheid van die mens. Die mense se wysheid sê vir hom, maar dit moet eintlik so en so en so gebeur. Hierdie ding moet eintlik so en so en so werk. Dis blinde geloof. Dit gaan nie vir my sens maak nie.
Ag, daar is soveel voorbeelde ek hiervan kan gee, maar dink is dit nodig. Hulle wil hê die dinge moet sin maak. Hulle kan nie iets sien wat as hulle 'n bonatuurlike ding sien. Dis soos die fariseers. Die Jesus duivels uitgedryf het. Ons gaan sê ja, hy dryf die duivels met die hulp van duivels. Dit maak nie vir hulle sens nie. Dit doen nie vir hulle sin. Hulle wil gehad die dinge moet sin maak. As Jesus gekom het, ek meen, vat 'n voorbeeld, die blinde. Jesus gaan, hy spoeg in die modder. Hy spoeg in die modder. Hy val hy modder en hy spier in die ou se oë. Hy sê gaan was jou. Dit het nie vir hulle sin gemaak nie. Die fariseers, dit wat Jesus gedoen het, wonderwerk wat gebeur het, daai ding waar hy gevang het, dit het nie vir hulle sins gemaak nie. Nou kom doen hy dit. Waar kom daai krag vandaan? Dit maak nie sin nie. Ja. Weet jy, dis wat blinde geloof is, byvoorbeeld, in ons kerk, ons is die Pinksterkerke, jy bid in taal, whatever, dit maak nie sins gemaak nie. Ja, dit is van die duivel. Ja. Maar dit maak nie sin nie. Ja. Dat veronderstel om nie sin te maak nie. Hulle wil alles verduidelik met 'n praktiese verduideliking. Dis baie moeilik om iets in geloof te aanvaar. Hulle wil alles met 'n praktiese manier verduidelik en uitlê. En as dit nie so prakties uitgelê kan word nie, dan is dit nie van God af nie. En dis in baie, dis hoe ek sê, dis gekoppel aan die godsdienstgees. Nou wat sê die woord van die Here? 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 5. 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 5. Toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kom verkondig met voortreffelikheid van woorde of wysheid nie. Hoe dan sê, ek het nie met julle kom praat om sens te praat nie. Want ek het my voorgenem om niks anders onder julle te weet as Jesus en hom Christus hom ons gekruisigde nie. Ek was ook by julle in swakheid en vrees en veel bewing. En my rede, my preking was nie in die oor redene woorde van menslike wysheid nie, maar in die betoning van gees en krag. Want kyk hier so wat wou hulle gehad het. Hulle wou geredeneer het en gefilosofeer. Hulle wou dit sens gemaak het. En Paulus sê vir hulle, wel, ek het met julle kom praat en met julle sens gepraat. Ek het julle kom wys hoe werk die krag van God. Ek het vir jou gedemonstreer hoe werk die krag van God. Dis waar die gawes van die gees byvoorbeeld inkom. Baie mense verwerp die gawes van die gees. Baie denominasies verwerp die gawes van die Heilige Gees. En nie, vooral by die doping met die Heilige Gees en die gawes van die Heilige Gees. As al seker donos, nee, die gawes was net vir daai tyd. Dis nie vir vandag nie. Weet jy of julle al daai leerstellings gehoor het nie? Die gawes is vir daai tyd. Enigiets wat daar sulke wonderwerke plaas en sulke goeders plaas het, dan is daar die duiwels daar betrokke. Dis vals. Dis vals. Wat dit maak, hulle kan dit nie, hulle wil dit sê, hulle wil met hulle eie sinne uitredeneer. Ek dink byvoorbeeld aan die baptiste byvoorbeeld. Hulle verwerp die gawes van die Heilige Gees. Nee, die gawes is vir uit. Daar's nie meer iets van vandag se tyd is die gawes nie. Want hulle kom, hulle kan dit met hulle verstande uitredeneer nie. Maar hoe kan hierdie wonderwerk plaasvind? Hoe kan hierdie genesing plaasvind? Hoe kan hierdie wonderwerk plaasvind? Daai tale wat jy praat. Daai goeie wat jy bid, dis brabbeltaal, man. Want dit maak nie sens vir hulle nie. Hulle verstand kan dit nie verstaan nie. As jy 1 Korintiërs 14 lees, ek gaan nie vandag oor die tale praat nie, maar dat Paulus eintlik het mooi vir hulle verduidelik, dit het niks met jou komens, met jou verstand te doen nie. Dit is jou gees. Dit is 'n stap van geloof. En God wandel, dis ook en Paulus het aan die Korinte gesê, ek het aan julle kom wys, nie met menslike woorde of menslike wysheid nie. Ek het nie vir julle kom verduidelik, maar dit is hoe dit werk en dit is ek het kom bewys in betoning van gees en krag. Dis iets wat bo die verstand is. Wat die mense kan uitredeneer nie. Ware geloof
is nie beperk deur tyd, deur wetenskap, deur technologie, deur, hoe kan ek sê, deur leerstelling, deur die krag van God word nie beperk deur mens, die, hoe kan ek sê, die menslike inspraak daartoe nie. Jy sien, ek en jy beweeg in hierdie tyd, in hierdie raamwerk, in hierdie, ek wil eers, kom ek stel het so, ons beweeg in hierdie dimensie, waar ons sien, ruik, hoor en voel. God beweeg in 'n bonatuurlike realm. In 'n realm wat ons nie kan ruik nie, nie kan sien nie, nie kan hoor nie, nie kan aanraak nie. Hy beweeg buite tyd. En Petrus sê ons, dat een dag is vir God soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos een dag. Beteken, God is nie in tyd nie. Hy is nie vastgevang in tyd nie. Hy is nie beperk tot op een plekje op een slag. God is alomteenwoordig. Sy gees is oorals. Sy doen en late is nie beperk om, ons sê ons baie keer, ons plaas God in 'n vierhoekie boksie, ons wil God in 'n boksie plaas, ons wil God beperk, weet jy wat, ons eie ongeloof, ons eie blinde geloof, beperk baie male die wonderwerk in ons lewe. Omdat ons 'n blinde geloof het, omdat ons, ek wil sê, ons doubting box, hierdie ding, jou doubting box, moet alles soos kan uitredeneer. Wil ons baie keer ons doubting box in plek bring, en dit beperk baie male die wonderwerk, waar God sê, vertrou my net. Vertrou my net. Ek kan 'n getuienis daarvan gee. Ek meen, julle het allemaal seker al die mense getuienis gehoor. Maar daai aand kom die dokter na my toe en sê vir my, sorry, there's nothing more we can do. She's gonna die. You have to say goodbye, she's gonna die. En ek wil sê, you don't know Jesus. Nou ja, it's fine, keep your faith, keep your faith. Ek sê, nou jy hoor nie wat ek sê nie. Jy ken nie Jesus nie. Want hy operate nie, soos dat jy operate nie. Jy, dokter, operate in die vlees. Jy operate op dit wat jy sien, dit wat jy aanraak, dit wat jou monitorkie vir jou sê, dit wat die oorsaak, dit wat hy lichaam nou vir jou reageer mee. Dis waar jy reageer, dis waar jy opereer. My God is die skepper van hy lichaam. He is the designer. Sê, dis die verskil. En die volgende dag, toe ek vir die dag sê, en nou, sê, oh, it's a miracle, sê, I told you. You don't know Jesus. Dit was die lekkerste om vir iemand daar te sê, told you so. Dis die beginsel van, dis, moet nie laat jou eie verstand jou geloof kelder nie. Moet nie dat jou eie pastoor, ek hoop so vir 'n wonderwerk, maar daar is geen manier nie. Ek het dit al 'n liedjie gesing van Voorhuis Lied. Maria en Martha. Here, u kom te laat. Dit help u kom nou hier aan nie. Hy sal 4 dae dood. Jesus sê, ja, maar hy sal lewe. Ja, Here, ek weet, hy gaan in die opstanding lewe. Jy sê, jylle verstaan nie. Rol weg, hy klip. Jere, hy stink al. Die ding vrot. As jy die klip oopmaak, gaan ons allemaal kat skiet. Jylle dooier lyk gereik. Die ding pong. Plein Afrikaans sal sê. Jere sê, rol weg, hy klip. Jere, hy is al 4 dae daar binne. Die wurms het al begin Christmas hou daar. Maak rol weg die klip. Maar Here, doen ek en jy nie baie male dieselfde met God nie. Waar die Here sê, vertrou my. Ja, maar Here, ek weet nie hoe gaan die hierdie nou reg kry nie. Ek weet nie hoe gaan die dit. Here, ek weet nie hoe gaan die in hierdie situasie intree nie. Maar Here, jy verstaan nie, ja. Ons wil altyd die maar, ons wil altyd die doubting box inbring. Here, ek weet nie hoe gaan ons Eskom omdraai nie. Ek weet nie hoe gaan ons, weet jy wat, kom ons wees eerlik, ons almal praat so. Ek gebruik dit as 'n voorbeeld.
Weet u, hoe gaan die Here hierdie land omkeer nie? Hoor jy wat ek vir jou probeer sê? En dis wat hy sê so. Ek het, my rede in my preking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar in betoning van gees en krag. Kom ons kyk aan die volgende punt, blinde geloof. Blinde geloof word baie maklik beïndruk, as ek dit so kan sê, met elegante spraak, ek gaan hoë woorde gebruik, elegante spraak, en die persoonlikheid, jy weet, en die celebrity status, die uiterlike voorkoms, en die type ding, jy weet, blinde geloof word baie maklik gevolg, wanneer met mooi praatjies, en met al die dinge, en met mooi woorde, en dan bring hulle, en hulle redeneer so mooi, hulle is dit als in 1 Korintiërs 2, met mooi woordjies, en ons het nou gelees daar so ook, maar wat het sê daar so in vers 10, maar God het ons deur sy gees openbaar, want die gees ondersoek alle dinge, as ook die dieptes van God. En daar so vers hoofstuk 6, kom ons gaan na hoofstuk 6 toe, vers 14 tot 18, en God het ook die Here opgewek, en sal ons ook opwek, deur sy krag. Weet julle nie, dat julle lichaam lede van Christus is nie? Sal ek dan lede van Christus neem, en lede van een hoer maak? Nee, stellig nie. Weet julle nie, dat hy wat die hoer aanhang, met haar een lichaam is nie? Van die twee sy sal een vlees wees, maar die wie die Here aanhang, is een gees met hom. Nou wat probeer hy daar so vir ons sê? Hy is een gees met hom. Menselike dwaasheid. Mense word so baklik beïndruk. Blinde geloof volg so maklik die vals leerstellingkies lang. Wat so menslik reg klink. Maar ons mis dat God werk deur sy krag, deur sy gees. Nie deur menslike wysheid nie, nie deur menslike verstand nie. As jy gaan lees wat sê hy vir ons, dat wysheid van die mens is dwaasheid by God. Wat vir die mens wysheid is vir God dwaasheid. Want God se verstaan, God se weet, is ver bo ons sinne. Jy sien, wat ek ook hierby probeer sê is, baie male probeer ons God se weet uitredeneer. Ons probeer baie male met ons eie menslike wysheid, met al hierdie, dis wat ek sê, hierdie elegante spraak en persoonlikheid, celebrity status, probeer ons God verduidelik, hoe God is, wie hy is, hoe hy werk. Jy weet, en dan kom mense met dinge in hulle lewe, dan probeer ons dan met sulke elegante woorde, vir hulle nou probeer sens maak uit hulle, maar broer, kom nou vir hierdie bevryding en vir hierdie berading. Met hierdie elegante daaikies en goedjies, gaan ons jou nou help. Want jy sit nou met hierdie issue. Weet jy wat, dit is daai probleem. Weet jy wat, jy sit met hierdie, dis a vloek van jou voorouers af. Kom ons gaan met hierdie elegante spraak en persoonlikheid. Kom na my toe. Ek sal jou bevryding gee. Ek sê dit nou kras, maar dis eintlik hoe dit is. Hulle sê dit nie so om en bloot nie, maar dis eintlik hoe dit is. Ek hoop ek verduidelik myself mooi, dat jy kan verstaan waarvan ek praat hierso. O, jy sit met hierdie ding, o, daar is armoede in jou gesin. Dit is beslis een vloek van jou voorouers af. Dis a, wat noem hulle dit, a bloedlyn vloek. Kom broer. Kom vir bevryding, kom vir hierdie berading, want jy het dit nodig. Ek wil sê, wysheid van die mens is dwaasheid by God. Wysheid van die mens is dwaasheid by God. Dis wat hy hierso sê, weet julle dat julle is een met Christus nie. Julle is een met God. Jou gees en God se gees loop saam. As ek in Christus is,
Wat kan een mens voor mij doen? Waarvan kan een mens mij bevrij? Waarvan kan een mens mij genees? Het die mens vir jou gesterf? Het die mens uit die doodheid opgestaan? Het die mens, die mens, het hy die Bybel geïnspireer? Weet jy wat se gly kry ek deesdae mense wat probeer God speel? Mense wat besluit wie kan hemel toe gaan en wie kan nie. Wie kan gered word en wie kan nie. In plaas om te bly by wat sê God se woord. Hulle is besig met allerlei mooi praatjies hierdie. En weet jy, ons sien dit vandag. Kom ons gaan kyk 'n bietjie. Let's bring it closer to home. Kijk, daar word geadverteer. Kom, bring al die mense, as jy nou een wonderwerk wil sien, kom nou, kom hierdie Saterdag. Dis asof hulle sê, God beweeg, want hy gehoorsaam sy woord, hy eerbiedig sy woord, maar die krag lê deur hom. Die Heilige Gees gee dit soos wat hy wil. Dis asof mense soos 'n switch het, wat hulle aansit, ons besit het, kom. Hierdie persoonlike hierdie prediker gaan vandag hier by my preek. Kom, jy moet daai ou bring, hy gaan ook gesond word. So, maak het sens wat ek probeer sê. God gebruik mense, ja. Maar die mens bepaal nie die werking van die Gees, die Gees is wat hy wil. Ek wonder om daai dienste, as die Here nou besluit, om te sê, daai dag, ek gaan nie my woord eerbiedig nie. En die Here staan terug. Wat gaan dan gebeur? Dis asof, weet jy wat is die probleem? Kom, ek wil dit eintlik op 'n mooier manier beskryf. Okay, ek gaan nou nie te veel weer uitbrei, jy sal verstaan. Vroeger jare het almal Nigeria toe gevlieg. Vir daai geneeser wat daar so was. Want hy kan nou genees. Het hulle na Jesus toe gevlug? Het hulle na Jesus toe gevlug? Het hulle eintlik Jesus gaan soek of het hulle gesoek? Hulle geloof was geanker in die persoon. In die celebrity status van die persoon. In die mooi praatjies van die persoon. In die karakter, die persoonlikheid van die persoon, van die mens. Maak het sens nou wat ek probeer sê. Hulle kyk vas in die mens. Hulle besef jy, wie jou bevry? Wie die Seun vrygemaak het. Sal waarlik vry is. Ek het eendag 'n prediker gehad wat vir my baie kwaad was, omdat ek sê, ek glo nie in bevryding nie. Ek wil dit regstel, ek glo in bevryding. Absoluut. As die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. As ek nie glo in bevryding en behoort ek nie agter die preekstoel nie. Maar ek glo nie dat 'n mens jou van enigiets kan bevry nie. Ek kan jou bevry van niks. Want as jy ek wat vir jou gesterf het aan die kruis nie. Ek kan jou net na iemand te lei wat het kan doen, wat het wel gedoen het. Maar deesdae die mense daai ding van, dis asof hulle die roem vir hulle self soek. Julle verstaan wat ek bedoel? Dit is asof hulle die roem vir hulle self soek. Die naam het 'n status, papie. My naam het 'n status. Jy is net wat God jou toelaat om te wees. Dis ook hoe Jesus vir hulle gesê, moet nie bly wees die duiwels onderwerp hulle aan julle nie. Wees liewerste bly dat julle name geskryf is in die boek van die lewe. Daai hulle daai gedeelte. Van die, wat die disippels ook, Here, die duiwels onderwerp aan ons. Wow! Wow, ons is iets. En die Here sê vir hulle, doe nie. Moet nie bly wees dat die duiwels laat julle onderwerp nie. Wees daar bly dat julle name geskryf is in die boek van die lewe. Kom ons kyk. En nou om eintlik op te som en van eintlik alles wat gesê het, blinde geloof gaan gepaard en gevormd met onbybelse praktyke en manifestasies. Dinge wat nie eers in die woord voorkom nie, wat nie eers blinde geloof volg sulke goeders na. Wat ek gesê het, gimmicks is, nê. Maar wat het ons gelees en sê die woord van die Here? Ware geloof is geanker in die krag van God deur die evangelie en kan Bybels verantwoord word. Dis die Gees en die krag van God. Wat 1 Korintiërs 1 vers 18, die bekendste vers wat ek baie keer aanhaal. 1 Korintiërs 1 vers 18, wat die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wie verlore gaan, maar vir die wie gered word is dit die krag van God. Die evangelie is die krag van God. Dis hoe God werk.
Dan een gevaarlijke ding van blinde geloof. Een gevaarlijke ding van blinde geloof. Want als ik al praat van al die blinde geloof. Die probleem komt met blinde geloof wanneer dinge nou nie uitwerk soos wat hulle nou wil gehad, die dinge moes uitwerk nie. Mense wat se geloof een blinde geloof is, val baie makkelijk terug in die wereld, beweeg baie makkelijk weg van die Here af, kom baie makkelijk in opstand teen die Here, verloor basis geloof in God, en vir alles beproevings en probleme op hulle pad kom, dan verloor hulle baie makkelijk hoop. Van waar was hulle geloof geanker? Was een blinde geloof? Was die een Bijbelse ware geloof nie? Want nou even skryf, want nou is al vir hulle gesê, weet jy wat, alles sal een beetje goed gaan, nou kom dinge een beetje teen my, dinge gaan sleg, die ding werk jy uit, soos wat ek wil gehad, moes uitwerk nie, Here, het ek dan nie genoeg geloof gehad nie, Here, nou hoor die Here my nie, God het my verlaat, ek kry baie keer, ouds, ek kry hierdie ding baie, want dit was blinde geloof. Nou, as gevolg van die blinde geloof waarin hulle gewandel het, verstaan hulle nie wie God is, hulle verstaan nie die krag van die evangelie nie, verstaan nie die krag van die kruis nie. Hulle is geanker in blinde geloof. Nou wat gebeur, nou word die boot geskit. En daar is die uitweg wat hulle nou gehoop en gedink het, en die blinde geloof wat hulle gehad het, is nou waarskynlik nie daar nie. Wat gebeur gewoonlik? Dis gewoonlik mense, dis waar hulle vinnig rebellie kom teen die Here. Waar hulle rug op die Here draai, waar hulle terugval in sonde, waar hulle wegdraai van die Here af, waar hulle verhouding met die Here verkoel en verkoud. Ek wil vir julle sê, as dit ook jy is, waar jou verhouding met die Here verkoud het en verkoel het, waar was jou geloof? Het jy nie dalk iewerste in jou lewe blinde geloof gevolg nie? Was jou fokus werkelijk geanker geweest waar het moes wees? Was jou geloof rarig geanker waar het moes gewees het? Of was jou geloof in mense? Was jou geloof in dinge? Was jou geloof in een blinde geloof? En ongelukkig die hartseer daarvan is, nou lei jy skade, en is vir jou moeilik om God te vertrou, is vir jou moeilik om in ware geloof te wandel, te leef. Dis vir jou, want wat het ons gesê in die begin, geloof is 'n leefwyse. Nou gaan jy dit moeilik vind om in geloof te wandel en te leef, want jy het heeltemal 'n wanpersepsie van wat geloof is, van wat ware geloof is. En dis, as jy in die situasie is, dis waar jy na die Here toe moet kom en sê, Here, maak my skoon van dit, reinig my van dit, van die dinge wat blinde geloof was, en gee my krag deur die Heilige Gees om u onteenseglik te vertrou. En nie op die mens te vertrou nie, nie op van die mens afhanklik te wees nie, nie op al die blinde goeders gevestig te wees, nie op gimmicks nie, nie op omstandighede, Here, op u woord, om u onteenseglik te vertrou, nie na my omstandighede te kyk nie, maar om vas te hou aan u. Ware geloof, dis nou weer die ander ding, dis die teenoorgestelde van die ware geloof, word juist gelouter, word juist gesterker gebou deur beproeving. Wanneer jy in ware geloof wandel, sal beproeving jou altyd nader bring na God toe. Beproeving sal jou altyd sterker maak, beproeving gaan jy nie wegvat van God af nie. Julle allemaal ken die gedeelte in 1 Petrus 1 vanaf vers 6 tot 9. 1 Petrus 1 vanaf vers 6 tot 9. Ek preek geweldig baie oor die gedeelte. Waar hy vir ons praat, wat hy vir ons sê, dat die geloof nou word gelouter. Wanneer ons daar sê, moet ook gesê, wees verheug wanneer jy deur beproeving gaan. Wanneer jy geloof gelouter word soos deur goud.
So weet het soos goud gelouter word. Jy sê, wat beproeving in ware geloof gaan jy altyd nader bring na God toe. Want die beproeving gaan jy drijf om aan, want wat doen die beproeving? Dit drijf jy om alleenlik aan God vast te hou. Aan sy woord, aan sy beloftes. Dis wat beproeving moet doen. Dis as jy jouself in beproeving vind, dis wanneer jy moet vastgryp aan die Here. Om te sê, Here, nou hou ek jy hand vast, maak die saak wat gebeur nie. Maak die saak, hoe lyk hierdie omstandighede nie. Nou gaan ek vashou aan u. En ek gaan groei in die tyd. Here, dit wat nie van u af is nie, gaan ek mee deel. Want dis juist in die beproeving, wanneer die tekortkoming gaan uitkom. Dis juist wanneer blinde geloof ook gaan uitkom. Sê, Here, ek het in blinde geloof gewandel. En nou hou ek vas aan u, deur die Gees. Dan wil ek vir jou sê eindelijk om op te som, wat blinde geloof is eindelijk geanker in die vlees. Blinde geloof is een vleeslike ding. Dit word gedryf deur die begeertes van die vlees, deur die werking van die vlees, deur die werke van die vlees. Blinde geloof word daardeur gedryf. Maar ware geloof word gedryf en word bekragtig deur die Heilige Gees. Jy sien, dis waar die Heilige Gees in 'n mens se lewe intree. Hy is jou trooster, hy is jou oortuiger, hy is die een wat jou dra, wat jou krag gee. Die Heilige Gees is die een wat jou gaan bekragtig om in ware geloof te wandel, 'n vaste vertroue. Ek wil vir ons afsluit met Hebreërs 11 vers 6. Hebreërs 11 vers 6. Sonder geloof, wat is daar gesien? Geloof is 'n vaste vertroue, die dinge wat ek hoop en die bewys die dinge wat ek nie sien nie, is 'n vaste vertroue. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. So as ek wandel in blinde geloof, gaan ek God nie behaag nie. As ek gaan wandel in al die aspekte van blinde geloof, behaag dit God nie. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. So God wil, as jy God wil behaag, moet jy met hom wandel in 'n vaste vertroue. Sê, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is. Hoor mooi. Toe God aan Moses verskyn het, en hy gee vir Moses die opdrag en hy sê, gaan bevry die Israeliete uit Egipteland uit. En Moses sê van Here, wie moet ek sê het by gestuur? Wat het God om geantwoord? Jy sê vir hulle, ek is. Hoekom? Want God is. Nou, as ek gaan praat van God is, julle moet gaan kyk na God se attribute. Gaan kyk 'n bietjie na God se attribute. Nou, wat is God se attribute? Nou, dis eintlik waar die Hebreëse name God mooi beskryf. Jehovah Jireh. Hy is my voorsiener. Jehovah Rapha. Hy is my geneeser. Hy is. Hy is my voorsiener. Hy is my geneeser. Jehovah Nissi. My manier. Hy is. God is my alles. En dis waar God se attribute inkom. Wanneer jy besef wie is God? God is. God is alles wat ek nodig het. God is alles wat my gaan dra. God is. Hy is daar. Ek het 'n mooi CD. Ek weet nie vir ou dit, ek kan nie onthou wat is die CD se naam nie, maar ek dink is the 365 names of God. Waar hulle God se name is, die God se attribute so beskryf. Nou kom ons nou wil ek gou 'n bietjie dan gaan 'n bietjie ek wil net 'n bietjie van die punt afraak. Hierdie ouens wat was so oor die Hebreë roots by die heilige naam beweging, né? Dat is Jesus naam is so en so en God is so en so. Hulle beskryf net God se attribute. Dis attributiese name. Ja. So maak nie saak wat hulle gebruik, dis attributiese name. Ja. Maar beskryf God se attribute. Wat is attribute? Wie is God? Dit beskryf hoe God werk. God se werking, as ek dit so kan noem.
Dis hoekom hy vir Moses gesê het, sê vir hom ek is. Want hoekom? Want God is, hy is volledig, hy is God. Hy is almagtig, hy is alomteenwoordig, hy is die almagtige. En daarom sê hy, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want wat is daai geloof? 'N vaste vertroue. Hy sê, want hy wat tot God gaan, so hy wat God gaan, hy sê, moet glo dat hy is. Hoor jy wat ek sê? Hy moet glo dat hy is. Hy is die groot, ek is. Hy sê, en 'n beloner is van die wat hom soek. Wanneer jy besef, God is. Daai, ek weet nie hoe gaan ek 'n preek enig, ek het al gedink ek moet 'n preek doen, God is, maar ek weet nie hoe gaan ek daai preek doen nie. Want ek as mens gaan nie so 'n preek kan gee nie. Dit, my kop is te plat vir daai ding. Ek gaan nie daai ding kan preek nie, ek sê vir jou nou. Dis te groot vir my om te verstaan. Hoe gaan ek aan jou verduidelik God is? Ek kan nie vir jou verduidelik, ek kan dit nie aan jou verduidelik nie. Dis te groot. Dis En dis hoe hy sê, jy wat na God gaan, moet glo dat hy is. Wat ook al jou probleem, wat ook al jou behoefte, wat ook al jou situasie, wat ook al jou omstandighede, wat ook al, God is. Ek wil net vir jou vanmôre sê, val die situasie, jy weet wat die situasie is in jou hart, jy weet wat die situasie is in jou lewe, jy weet waarmee jy struggle, jy weet daai stryd in jou lewe, jy weet dit. Ek wil vanmôre sê vir jouself, Pietie, God is. Jy moet jouself herinner en sê, God is. Wat ook al die wêreld aan my kant toe gooi, God is. Hoor dit ek sê? God is. Geloof is 'n vaste vertroue in die dinge wat ek hoop en 'n bewys van die dinge wat ek nie sien die God is. That's it. Hy is die, ek gaan nie wandel in blinde geloof nie. God is. Amen.